Ja, Grinling, wat is het? Meer is een navraag van ene loods bij Nieuwsblad. Ik denk je moet daarna kijken. Hulle wil weten of ons enige mense in dienst neem om stemwerving in die parlement te doen. Sogenaamde lobbyists. Wat is die punt van die historie? Dis wat ek nie weet nie, meneer. Hulle wil weet of Dr. Neil MacDonald hier die maatskappij vergoed wordt. En of hy in die verlede vergoed is vir enige dienste wat hy in die maatskappij gelever het. Ik hou nie van die toon van die vraag. Mevrouw, krijg van my Goosen op die lijn. Ja, Goosen van Nieuwsblad. Die courant lê achter MacDonald's bloed aan na daardie verloving fiasco. Julle het dalk die publisiteit een bietjie oordryf. Maar het staal daarbij betrek word. Wie de duivel is hier die lots? Is op die sakeredaksie, meneer. Die vraag het reukie. Wat weet hulle? Het iemand dalk uit sy beurt uitgepraat? Ek weet nie, meneer. Jy gaan het my uitvind, Grauwe. Vind uit wie die laatste paar weke met lots gepraat. Meneer Goosen, telefoon oproep. Goeiemôre. Louis, man, ik heb hier de telex van een van jou mannen af. Lots. Ja. Wie daarvan? Nee, ik weet niks daarvan. Wat soort telex is dit? Ik wil hier met Bikkie kijken wat daar bij jou aan die gang is, Louis. Want die soort ding waarop hij antwoorden wil hebben is bij implicatie een aantijging van corruptie ten staal. En ik weier om aandadig gemaakt te worden aan die beswaddering van mijn eigen maatschappij. Ik wil weten wat zit achter die vraag. Want ik beloof je, Louis. Als staal zijn integriteit in die gedrang komt, dan gaan jullie die grootste laster is in die geschiedenis tegen jullie hebben. Alvin, wacht nu, maar nou niet opgewonden raak. Nee, laat ik nou eerst kijken wat die aangaan en dan bel ik jou terug. Ja, doe dat. Dank je, tada, hoor. Iets van een telex aan die staalgroep. Ja, meneer. Op wie zijn gezag is die dan gestuurd? Meneer Gerber heeft gezegd met het stuur. Waar zeg? Hier, laat ik zien. Gerber, wat betekent hier die telex? Wat werk aan een story? Gerber, ik is niet heel te malle analfabeet nie. En ik zou hoop dus wat hij doen. Wat zoek hij? Wel, as geruchte dat staal op grootskaal lobby in die wandelgang om sy eie saak te bevorderen. En op grond van geruchte stuur Lots hierdie telex van Alwin Dressler. Lots doen maar net sy werk. Soos enige goeie journalist soek net 'n story. Gerber, jy is die een wat so heilig is op circulatie en advertenties. En ek glo jy staan ook nie heeltemal onverskillig teenoor hierdie koerantse finansies nie. Nou kom ek verduidelik gou vir jou iets. Staal en sy filiale het verlede jaar 750 000 rand bestee. Advertenties in Nieuwsblad en van ons andere publicaties. 750.000 rand. En nou kom jij, Gerber. En jij besluit geruchte is genoeg reden om Dressler tegen ons die armes in te jag. Is onze courant of vorm ons deel van die staalgroep? Die besluit is eenvoudig. Ons is nog een courant, ja. Dankzij advertenties. En dan staal in die parlement lobby, wat daarvan? Doe nou man, wat daarvan? Die kerken doen het. Die landbouwsector doen het. Die banken, die media, allemaal doen het. Want het is deel van die democratische proces, Gerber. En niet ik of jullie directie zou toelaten dat jij Dressler daarover aanvaardt niet. En als dat corruptie is? Dan geef je jouw inlichting voor die politie, want dan is dat landswet oortree. Zo, dan is Nieuwsblad nou een instrument van Dressler's publiciteitsveldtocht voor Neil MacDonald. Man, jij hebt een paranoia over MacDonald. Meneer, al wat ik van jou wil, is een opdracht dat Lot zijn onderzoek moet staken. Dan zal ze meer functioneren.
want dan sal nuusblad ophou om 'n koerant te wees. Nee, ek sal nie so 'n opdrag gee nie en jy weet dit. Maar van nou af gaan elke enkele navraag aan Dressler deur my kantoor. En dis al. Meneer die Speaker, die agbare lid vir Hofmansdal. Meneer die Speaker, die minister het by herhaling die versekering gegee dat wet en orde gehandhaaf sal word. Hier is die hoofstuk, dokter. Meneer Dressler, wil jy die dokter moet ontruim na skakel? Hy sit op by die hotel weer tot 5:00, dan gaan hy terug legale toe. Dankie. Die oppositie se stelling dat ons besig is om in 'n polisiestaat in te beweeg, is om die minste daarvan te sê. Loutere onsin. Orde, orde. Die oppositie wil verseker. Neil. Ek is bly ek kon dit maak. Kom in. Iets om te drink? Whisky asseblief. Hallo, as 'n Telex navraag van 'n koerant af. Draak jou op, lees dit bietjie. Dis absolute onsin. Natuurlik is dit onsin. Dis nie wat my bekommer nie. Wat ek wil weet is, waar kom hierdie storie vandaan? Ek het geen idee nie. Dit kan natuurlik verwys na Staal se bydrae tot die verkiesing. Maar daarvan weer die hele afdelingsbestuur. Moet ons antwoord op hierdie vraag? Nee, ek het dit laat doodgetrap. Neil, ek het nog altyd 'n punt daarvan gemaak om my vyande te teerken. En wat ek wil weet is, wie hierdie soort berig die wêreld instuur? Die verslaggewer weier natuurlik om te sê waar hy dit gehoor het. Soos alle verslaggewers maar maak, is al gewoond aan die soort ding. Maar waar het jy vyande gemaak? Dit bekommer my. Ek ken iemand by die nuusblad. Dalk kan sy vir my help. Ja. Marina Du Plessis. Ja, Marina Du Plessis. Ek wil nie hê jy moet haar hierby betrek nie, Neil. En hoekom nie, as ek mag vra? Ons verskil oor sekere dinge, Neil. Maar as jou loopbaan vir jou erns is, dan sê jy na my luister. Ek hoor ook jy gaan haar pa se saak behartig. Dis 'n fout. Dit gaan jou nie baat dat jou aanstaande skompa 'n tronkvol is nie, man. Kom ons los my persoonlike lewe uit hierdie gesprek uit. Jy's op die verkeerde pad en dis my plig om jou dit te sê. Dis my prerogatief as 'n advokaat om te verdedig wie ek wil. Prerogatief snert, man. Dankie dat u my gewaarsku het oor die koerant. Ek neem kennis. Kom sit, Neil. Luister. Alles is nie so eenvoudig nie. Wanneer laas jy jou spaarrekening gebruik? Spaarrekening? Jy het 'n spaarrekening met die bank. Ons het geld daarin betaal. Julle het wat? Jy het reg gehoor. Ek verstaan nie mooi nie. Julle het geld in my spaarrekening inbetaal? Wie is julle? Die Staalgroep. Was omtrent 50.000 inbetaal die afgelope paar maande. Om watter rede? Ag sê maar verdienste gelewer. Julle het my sonder my medewete 'n party gemaak tot 'n omkoopskandaal. Daar was geen omkopery nie, man. Meneer Dressler, jy kan dit definieer soos jy wil, maar volgens my is dit immoreel. En julle het dit doelbewus gedoen om my vas te knoop aan Staal of van my 'n medepligtige te maak. Daar 'n medepligtige tot wat? Daar was geen sameswering nie. Kom ons sê maar jy het opgetree as konsultant, verstaan? Konsultant vir wat? Jy kan nie die rekords gaan toesmeer nie as al ondersoek kom, dan staan dit daar op die bankstate. Neil. Kom ons bespreek hierdie situasie nou. Kalm. Staal het maar net probeer om 'n bydrae te maak tot jou persoonlike koste. Ag nee, meneer Dressler, jy kan beter doen as dit. Ek is nie 'n gek nie. Ek weet nou hoe julle speletjie werk. Maar wat jy vergeet is dat ek die wet 'n bietjie beter as jy ken. Wat jy probeer bewys, niemand probeer iets bewys nie. Maar nog ek, nog jy gaan ongeskonde daarvan afkom. Is daar selfs 'n swempie van hierdie storie in die koerant kom. So kom ons kyk of daar nie 'n praktiese, werkbare oplossing vir ons probleem is nie. Ek en jy is saam in hierdie ding, Neil. Nee, meneer Dressler. Nee. Ek gaan jou nie help om jou konkelry toe te smeer nie.
Als dit jouw houding is, dan kan dat die einde van jouw politieke loopbaan betekenen. Sef je dit? Dit is die einde van mijn politieke loopbaan. Als jij denkt jij kan blaamloos hier uitstappen en staal incrimineer, vergeet het. Als je lawaai opskop, kan ons jou stilmaken met een rechtsgeding. En daarna kan ons een miljoen of twee spanderen om ons beeld weer op te knap. Verstaal kan zo'n schandaal lastig wees. Voor jouw toekomst gaan het fataal wees. Meneer, ik gee nie een dooie duit om wat die koerant te publiseer nie, want ik is onschuldig en ik kan mijn story met feiten staaf. Jij en Staal het een probleem. Gaan los jij jouw eigen dilemma op, want wat mij betreft, ik doe niet bezigheid met jouw soort nie. Je gaat jammer wees hier, Neil. Op je 8 uur vlug alsjeblieft, mevrouw. En kijk alsjeblieft weer of je even juffrouw de plezier in Anne kan krijgen. Vraag ze met mij op Jan Smits kom ontmoet, zal jy? Dankie. Dat is niet eerlijk, je moest af van me vertellen, wil je? Hallo Henry, lekker om jou te ontmoeten, man. Ik heb niet geweten, jy is al so groot, man. Ik is jammer, mijn ma werk, toen moest ik maar saambring. Kom, Ray. Henry, gee hand, jong. Ek is een groot man. Dank je, hoor. Kom, ik help jou. Ah, sy. Ach, het lieve Reinadio. Echt voor mij. Henry, dat is gevaarlijk hoor. Kom Henry, ga zitten maar achter. Kom, Boetie. Zit mooi stout. Eén bakkie. Boetie, alsjeblieft. Hey. Zit mooi stout. Kom dan. Is er iets verkeerd? Ons kan later praten. Reina? Reina? Wat maak jy? Ik zal later kijken, Boetie. Ik is jammer, Marijn, maar dat is die waarheid. Al klinkt het vir jou soos een story uit een boek. Ik kan niet geloven dat sulke mense bestaan werkelijk nie. Mijn eerste impuls was om naar die president toe te gaan. Maar ik wil nou niet emotioneel raken. En ik kan ook niet met die leuen saamleef nie. So, wat maak ik? Sê my. Is dit ook om jy is? Net om met mij te kom praten. Wel, toen ik daarvan hoor, toen was mijn eerste gedachte bij jou. Ik heb gewonnen of je me ooit zal geloven. Natuurlijk geloof ik je. Ik wil morgenochtend bank toe gaan. Ik wil kijken of ik hier inbetalings kan naspoor. Marijn, ik was bang voor Dresler van die begin af. Ik heb keer op keer met mijn pa oor hom gepraat. Wat gaan aan, hè? Is dit soos die wereld werk? En mijn pa, Marijn, is hij ook maar net een deel van al die processen? Ik is blij dat je het gekomen. Als ik hier die story uit Anne oort moest hoor, ik zie je gegloeid, maar ik zou toch gewonnen het. Jouw opinie is voor mij die belangrijkste ding op aarde. Ik kan niet denken waar Lots aan die story komt. En die kans dat hij mij gaan vertellen is maar skraal. Zij heeft mij uitvind. Natuurlijk. Ik wens hoe je kon oorblij. Ik wens hoe ze was getrouwd. Voor de eerste keer in mijn leven heb ik er erg iemand nodig wat mij vertrouwt. Iemand wat gloeit aan mij. Ik heb onthou wat je lang terug gezien hebt over die politiek. Toen je gepraat het van die compromissen, die valse allianties. Die mensen wat ik leer kennen, die oorgrote meerderheid, was eerlijke, oprechte mensen. Maar ik is gevangen door Dresler. Als hij gaat denken hij gaan wegkomen aan mij, dan maak hij een groot fout. Je moet hem niet onderschatten, Neil. Ja, ik weet dat. En
laat en ik werk morgen vroeg. Ik zal moet gaan en Henry moet in bed komen. Neil MacDonald? Jy is baie haastig uit die Kaap uit. Ja, meneer Dressler. Moet nie oorhaastig dinge doen nie. Neil, jy is kwaad. En is verstaanbaar. Wat gaan jy doen? Ek sal nog daaroor besluit. Maar daar is geen manier wat ek in die volksraad gaan sit om Staal te verteenwoordig nie. Nie vandag nie en nêrens in die toekoms nie. As jy wil bedank. Doen dit. Sê dit is om persoonlike redes. En ek sal sorg dat jy as advokaat nooit te tekort aan werk het nie. Ek kan jou help nie. Meneer Dressler, verstaan jy dan niks nie? Jy kan my nie koop nie, ek is nie in jou soort mark nie. Nou goed. Jy wil jou eie paadjie loop. Moenie verbaas wees as deure skielik vir jou beginne toegaan nie. As jy die Staalgroep in gedrang bring of hom wil benadeel, dan gaan daar magte teen jou ontketen word wat jy nie kan hanteer. Jy is een baie klein visie en een baie groot dam, MacDonald. Onthou dit. Want ek gaan dit my besigheid maak om te weet waarmee jy besig is en wat jy doen. Dreig jy my? Ek spel net jou toekoms uit. Is alles in jou hande? Alles. Ik geloof in jou. Ik is lief voor jou. Ik zie jou nooit in die steek laat nie. Doen wat jy weet reg is. Nie laat hy jou intimideer nie. Ek gaan môre met pa sien. Wil jy saamkom? Nee. Jy wil dinge met hom bespreek en hy sal nie voor my praat nie. Ek wil graag hê julle met mekaar ontmoet. 'N ander keer nie. Kan ik help? Alsjeblieft, juffrouw. Ik denk iets fout met mijn spaarrekening. Hier is inbetalings waarvan ik geen record heb. Kan ons het nagaan? Zeker, dokter. Die inbetalingsstrookjes wordt bij hoofdkantoor gehouden, zodat het een dag of twee neem om op te spoor. Maar dat is geen probleem. Kan u vir my fotostate kry van die inbetalings en die deponante asseblief? Seker, kan u net vir my die besonderhede gee? Seker. Dankie. Hy het my nuus. Ek dink so, meneer. Hatang is enigste van ons mense wat vir Lotsie afgelope maand gesien het. Hy is in die buitekantoor. Wat sê? Wel, hy ontken als meneer. Bring hom in. Toe jy hier by ons aansoek gedoen het om werk, het jy 'n vorm ingevul met al jou besonderhede, meneer Hatting. Ek wil net 'n paar punte met jou nagaan. Ek sien hier, jy het nooit jou studies voltooi nie. Kan jy aan my verduidelike hoekom nie? Ag, meneer, dit was 'n bietjie moeilikheid by die koshuis gewees, meneer. Meneer Hatting, voor jy vir my lieg, ons het 'n bietjie navraag gedoen oor verskeie punte van inligting op jou aansoekvorm. Hoekom het jy die universiteit verlaat? Wel, dan weet meneer seker. Ek vra vir jou. Ek is geskors, meneer. Oor oneerlikheid in die eksamensaal. Ja. Jy het die werk hier gekry op grond van valse inligting op jou aansoekvorm. Bedrog? Meneer, ek kan verduidelik. Kan jy ook jou betrokkenheid by motordiefstal verduidelik? Jy het voorgegee dat Dr. MacDonald jou hier aanbeveel het. Ja, meneer. Nog alleen. Meneer, ek het Niel as 'n referent gebruik. Ek het net vir hom nie half van vertel nie. Oh, jy het vergeet. Goed, goed. Kom ons kyk hoe goed is die res van jou geheue. Wat het jy alles vir Lots vertel?
niks nie, meneer, ek sweer. Ek het vir Louis Gossen gebel. Hy is die redakteur van Nuusblad. So, voor jy nou verder van my lieg, hou dit bietjie in gedagte. Wat hy alles al Lots vertel? Meneer, ek sweer, ek gee nie om wat hulle gesê het, ek het om niks vertel, meneer. Jy het vir Lots vertel, dat ons Dr. McDonald grootmaak vir die kabinet. Jy het vir hom vertel, dat jy deel is van 'n span, wat vir McDonald se publisiteit moet sorg. Jy het hom vertel, dat ons mense in diens het, wat hoë staatsamptenaar, selfs politici, moet gelukkig hou, hulle onthaal. Nee, meneer. En jy het vir hom gesê, Dr. McDonald ontvang geld van hierdie maatskappy, om in die kabinet te pleit vir die voortsetting van die oorlog, sodat die staalgroep sy belange in die wapenbedryf kan uitbrei. Is dit so? Meneer, ek het vir Lots 'n paar keer ontmoet. Hy het my vertel wat sy tipe werk hy doen en ek het hom vertel wat sy tipe werk ek doen. Wat nog? Name van mense? Besonderhede? Nee, meneer. Grinding krye sekuriteitswag dat hy meneer Watting van die terrein af geleide doen. Is ontslaan. Samir. Jou check tot en met vandag sal aan jou gepos word. Meneer, asseblief. Dis al. Vat hom hier uit, Grinning. Ah, die boodskapper van die muse. Drink het dop. Dis ons gewone mense. Ek het nie geweet, het jy jouself onder gewone mense nie? Is nogal niks. Sê hom daar nie. Wat drink jy? Glaswyn is binne. Is jy al 18, Poppy? Los even maar, Reina, man. Waar het ons die eer te danken? Man, ons is nou nie in die kantoor nie. So hou jou stroperige sarcasme vir jouself. Sien, sy is een dichteres. Ek ken die verskil tussen ironie en sarcasme. Ach, man, Gerber, jy soek net geselskap. Toe, ons moet waai. Sien jou, waai. Nie laat kom, Poppy. Hy is nie so erg nie. Nee, hy is baie erger. Het is maar net sy manier. Hou jou apologie vir iemand wat meer ontvanklik is as ek. Oh, ek het vergeet. Hy het met jou lelik gemos op die voorblad. Ja. Maar die baas het hom glo gewaarsku. Dit volgende keer. Hy begin al reeds weer karring. Jy bedoel nou, jy en Neil McDonald? Dit ook. Neil McDonald het navraag gekry oor geld wat hy van die staalgroep sou ontvang het. En ek weet waar hy navraag vandaan kom. Het kom van Gerber. Ek weet nie van so'n navraag nie. Ek weet daarvan. Dink jy daar steek waarheid daarin? Die geld bedoel ek. Waar dink jy sou Gerber aan so'n storie kom? Oh, mense praat, gerugte, skinnestories. Wat se mense? Wel, McDonald het dalk iewers 'n vyand gemaak. Karen Hatting het met jou gepraat oor die verloving wat tot niet is, né? Nee. Waar kom jy in daai storie? Ek is aangesê om jou berig te herskryf deur dieselfde Gerber. Wow. So. Dis Karen wat gal gebraak het oor Neil. Nee. En jylle glo haar. Hoe naïef kan een mens word, hè? Sy soek iets om mee seer te maak en jylle val vir haar stories. Dis nie stories nie, dit kom van Staal sy eie PR's af. Van haar broer af? Ja. As ek jylle is, dan check ek bykie sy achtergrond. En wat beteken dit? Gaan check sy achtergrond, voor jylle om so onvoorwaardelik glo. Het meer as een geraamte in sy kas. Marina, wag. Marina! Marina! Luister, Marina, jy hoef nie te bekommer nie. Daar gaan niks kom van die story nie. Goosting het gestop. Gestop? Hoezo? Gerbert en Drester het 'n bietjie op die koerant geleen. Geld praat, maar bly stil daaroor. En jy dink Neil het iets aan mee te doen? Nee, dis Drester, daar is geen twyfel nie. Gerbert is nie achter McDonald aan nie. Hy lê op Drester se spoor. Oké, okay, Bram. Ek glo jou. Al wat ek vir jou wil sê is dit. Neil McDonald is 'n eerlike man. Hy is nie die soort wat hom sal laat omkoop nie. Daarvoor het hy te veel integriteit. So asseblief, los hom uit julle storie uit. Ek gaan nou huis toe. Sê vir Gerber, ek sê cheers. Sure. Hallo, Lots. Yes, Lots. Dis Dekker hier. Hoorie, man, ek is afgedank. Dressler het my in die pad gesteek. Kan ek jou kom sien? Ja, sure. Ken jy die Diggers pub? Ja. Jy
is jammer gespaard. Gressler het omtrent een half uur mee oor die telefoon gesels. Jy moet nie laat die saak aan my uitdruk. Hanne uitdruk, dit het klaar gebeur, pa. Ja, maar jy moet nie laat jou gevoelens met jou weghardloop nie. Pa, kom ons los hierdie charade. Dressler is een skelm. Soos ek vermoed het. Hy het beplan om my te koop en hy het reeds die eerste paiemente betaal. Nou, noem om een skelm as het jou laat goed voel, maar ek verskil van jou. Wat gaan jy nou doen? Ek weet nie. Ek kry môre die fotostate van die depositostrokies. Ek het vanoggend sy cheque aan hom gepos, saam met 'n prokureursbrief. Ek weet nie, ek dink daaraan om 'n persverklaring te maak. Met die nodige stawende dokumente. Vergeet daar, man. Vergeet daar heeltemal van. Wat dink jy, wat gaan jy bereik? Jy wil 'n klip in 'n baie ernstige bos gooi. Jy wil Stahl beskuldig. Jy wil die party onder verdenking bring. Jy wil 'n hele herrie ontketen in die oppositie en in die pers. En wat meer is, jy wil die regering in ernstige verleentheid stel. Wie dink jy gaan jou bedank? Die duisende mense wat hulle geld gaan verloor as Stahl se aandele in duie stort? Nee, boetie. Niemand. As jy met Dressler wil breek, doen dit. En gaan sit jou termijn uit in die parlement, want daar sal jy nog 'n termijn wees nie. Te veel mense sal daarvoor sorg. Jy het een roep. Bedank en doen dit stil en gaan praktiseer. Maar ek wil net dit vir jou sê. Jy het vandag 'n baie belovende toekoms weggesmyt, man. Ek hoop jy besef dit. Ek het nooit gedink die dag sal aanbreek dat my eie pa, vir wie ek soveel respek gehad het, my gaan aanraai om my mond te hou oor morele korrupsie en bedrog nie. Ag, word groot, man. Die wêreld is nie 'n smetlose, sondelose Kana nie. Elkeen in hierdie oerwoud moet kyk hoe hy kan leef. Hoe hy hierin kan oorleef. Dis al wat ek vir jou wil sê. Ek is jammer ek moes so oud word om uit te vind hoeveel ek en pa verskil. Neil, doen jouself die guns. Wag 'n week. En as jy dan nog voel soos nou, dan kom jy met ek en jou ma praat en dan kan jy besluit wat jy wil doen. Ek wil net vir jou sê, tyd het 'n baie geneesende invloed op 'n stoomende gemoed. Oké, okay, kom ons gaan aan. Jy sê daar's meer ouens op die Stahl payroll as net McDonald, nee? Ja, maar ek weet nie wie hulle is nie. Ek het net op McDonald se story gewerk. Wat het jy gehoor? Dat hy geld kry. Hoeveel? Ek weet nie, man. Kyk, alles wat jy my vertel is net hoorsê en skinderstories. Ek kan dit nie publiseer nie, dis laster. Man, ek weet niks van die finansiële reëlings nie, okay? Ek weet net daar's opdragte gegee vir die onthaal van top amptenare, naamlyste, daai tipe van ding. Die name? Ja, ek het 'n lys, name, plekke, datums, die begrotings vir die onthale, persente vir amptenare en hulle vrouens. Waar's dit? Kyk, hoeveel gee julle ouens betaal vir die storie? Ons wil eers die lyste moet sien. Ons kan jou nie betaal voordat jy jou ware gewys het nie. Wat het jy nog? Ja. Ek ken die name van al Dressler se kontakte in die partyregie. Natuurlik sal hy kontakte hê, man. Hy gee geld daarvoor. In elk geval, dis nie onwettig nie. Ek stel belang in McDonald. Wel, die storie is dat McDonald kry elke maand 'n groot bedrag geld in sy rekening. Groot duisende rande. Die storie is, Dekker, jy mors my tyd. Waar kom die stories vandaan? Man van Dressler se sekretaresse, mevrou Groenewald, sy het my vertel. Waar kry ek haar in die hande? Bel sy kantoor. Ek jou mos gesê dis sy sekretaresse. Dis vir die state van al die checks wat meneer Dressler en dokter McDonald se rekening laat inbetaal het. Was daar nog sulke checks aan ander hoë mense? Ja, ek dink so. Ek het dit nie hanteer nie. Is dalk deur die rekenmeesters of deur homself gedoen? Maar mevrou, ek gaan mos weet as jy wat hier goed vir my gegee het. Geen nie om nie, ek het bedank. Ek kan nie langer daar werk nie, geen mens kan vir hom werk. Is daar enigiemand anders in Stahl met wie ek kan praat? Ek glo nie. Almal is te bang vir meneer Dressler. Hy het geen genade nie. Ek dink iemand sal praat. Daar is altyd iemand, soos jy en Dekker Harting. Miskien. Tina.
Tina. Okay. Hoe lang werk je nog? Zo 5 minuten. Ik wacht voor jou buiten. Oké. Okay. Hi, hey. Hallo. Wacht je ook voor dienst? Ja. Hey, dit is ek, man. Hoe kom je zo vriendelijk? Hoe gaat het bij die werk? Nou, je hebt zeker gehoor. Ja, ek het. Hoor jy, dit was nie my skuld. Neil McDonald het my daar uitgewerk. Snert praat nie, man. Is jy wat in jou groot mond kon hou? Is jy wat by die korantman gaan spog het oor jou binnenkennis wat by staal aangaan? Wat denk jy het jy gedoen? Jy het Niels hele loopbaan opgemors. Dis nie jou skuld. Niks wat met jou gebeur is ooit jou skuld nie, dis altyd iemand anders. Ag man, hou jou bek. Ek het nie nodig om met jou te praat nie. As jy nie Karen se verhouding opgebreek het nie, dan was Neil McDonald vandag 'n gelukkige man gewees. Karen en Neil se verloving het niks hiermee te doen nie. Dis wat jy dink. Wat denk jy het jy bereik, Dekker? Wat het Neil al ooit aan jou gedoen? Hy het jou losgekry toe die polisie jou wou toesluit. Hy het homself blootgestel toe jy Dressler belieg het. Hy het jou nog nie een dag se skade aangedoen nie en toe gaan verraai jy hom soos jy jou twee dief vriende verraai het. Jy's 'n professionele Judas Iskariot, man. As die storie oor Neil ten minste waar was, maar sy spul snert, opgemaakte snert. En nou? Ek is net besig om vir Dekker te vertel wat ek van hom dink. Ek het nie nodig om na jou tirade te luister nie. Kom ons ry toe. Gaan so lank kar toe, ek wil net gaan met Marina praat. As jy nie nou saam met kom nie, ry ek alleen. Nou gaan dan man, ek sal self by die huis kom. OK. Cheers. Geniet jou vriendin. Dekker. Daar's een ding wat ek wil hê jy moet weet. As Neil se loopbaan gekelder gaan word as gevolg van jou skinderstories, gaan jy met my te doen kry. En moenie dink ek gaan huiwer om die koerant teen jou te gebruik nie. Ag asseblief man, doen wat jy wil. Ek skrik jou nie. Sy het jou masker. Ja. Ons gaan huis toe. Ja, Auntie Dood, dis ek en Marina. Hallo Marina. Hallo Auntie Dood. Daar's koffie op die tafel, help julle self. Dankie. Koffie Marina. Dankie. Ik kan niet zo aangaan, nie. Ik weet. Je hebt zoveel hoop gehad die keer. Sy tiende job, weet je dit? Hij hou nooit langer dan 6 maanden uit. Nie. Wil jy ons moet trouwen? Kan ik? Toen ik bij die pizza plek begin werken, het hy R8000 geskuld. Ik heb R3000 daarvan betaald met mijn eigen geld. As David, ek so moeg is, ek raak in die klas en nie slaap. Ek weet nie eers of ek 'n jaar gaan deurkom nie. Toe na die dag by sy woonstel, toe ek daar kom toe lees, sy pos daar oop. Ek moes seker nie, maar toe maak ek dit oop. Hy is nog steeds besig om skuld te maak. Daar was 3 finale kennisgewings in die pos en 'n dagvaardiging. Hy skuld nou meer geld as 'n jaar gelede. Daar is net geen manier wat ek kan bybly nie. Toe verloor hy sy werk by staal ook nog.
Ach goed, en ek weet nie wat om te sê nie, jong. Weet jy, kan jy help jou kind? Dis okay. Wat gaan nou met Neil gebeur? Ek weet nie. Tina, jy het my eendag gewaarsku teen Neil. Dis oor Dekker se stories. Jy weet is onwaar, nie? Ek hoop so. Eerlikwaar vir jou part, ek hoop so. Ek wil jy moet seer kry nie. Marina, sê nou dis die waarheid. Sê nou nie lieg vir jou. Nie lieg nie, man. Is jy lief vir my ding? Ja. Ja. Ten spyte van dit alles is ek nog steeds lief vir Dekker ook. Ek weet ek gaan enig met hom trou. Ek weet ek gaan die res van my lewe werk om hom te onderhou. Ek gaan vir hom verskonings maak. Ek gaan hom oppas. Ek gaan hom versorg. Ek gaan nooit verander nie. Weet nie. Jy moet jou losruk van hom dien. Ek weet wat ek moet doen. My pa en my ma preek vir my. Sy ma bel my elke aand. Selfs sy wil hê ek moet hom los. Hoe kan ek? Wat sal van hom word? Jy weet, ek is so dankbaar vir jou. Jy kan altyd op jou pyl trek. Ek weet altyd ek kan met jou praat. Jy sal na my probleme luister. Dis wonderlik om so 'n vriendin te hê. Dankie, Dien. Wat my keer. Ek verwag. Wat? Ek is 4 maande swanger en ek weet nie wat om te doen nie. Jy is die eerste een wat weet. Ek kan nie vir my ma sê nie. Hulle het so hard gewerk om my op universiteit te hou. Wat ek dood. Sy is so dierbaar. Ek gaan haar so teleerstel. Wat gaan ek doen? Help my. Wie Dekker? Kan ek hom nou sien nadat hy sy werk verloor het? Jy moet hom sê, Dien. Ek is bang. Ek is bang hy los my. Dink jy regtig so? Wat is dit omtrent hom? Hoekom het hy so hou vas op my? Wat van sy pa en sy ma? Hulle is dokters. Hulle sal tog verstaan. Kom om hulle te sê. Hy sal nie met hulle praat nie, hy het geen kontak met hulle nie. Hy skryf nie, hy bel nie. Dit is hulle groot hartseer storie. Ek sal met opskop. Ek is besig om my pa se geld te mors. En buiten die nou maak ek 1 jaar klaar. Waar gaan ek 'n pos kry met 'n kind? Hy sal met jou trou. Ek is bang. Bang om hom te sê. As ek met hom praat. Nee. Lina, jy moet ergens begin. Praat met hom, praat mooi met hom. Dis ook sy kind, hy het ook 'n verantwoordelikheid. Al trou hy met my, hoe gaan hy my en 'n kind onderhou sonder 'n werk en al hierdie skuld? Jy slaap hom. Kom. Lina, ek weet jy slaap nie meer nie. En hoe moer jy word, hoe groter lyk jou probleem vir jou. Ek sal dit gou by Neil se huis gaan haal. Jy moet dit doen, Marina. Natuurlik moet ek moet dit doen, hè? Gaan wat jy so lank, ek's nou terug. Goed. Die staatsaanklaer gaan vir u vra wie almal toegang gehad het tot die kantoor. Wat gaan u sê? Ek het mos al gesê die skoonmakers het gesê.
Ik wil net voor dokter McDonald's. Zeker. Naam, Marijn. Hallo, Marijn. Ik zie maar een plan. Ik heb niet te slapen of Dina kom. Kom zo. O ja, het is juffrouw Matthijssen, ons procureur. Aangenaam kennis. Blij te kennen. Ons gaan net gauw finaal die voorbereidings. Kom, ek gaan kry gauw vir jou. Hoe gaan dit daar binne? Hy gaan nie 'n goeie getuie maak nie. Hy is murig en opvleend. Regters hou nie van mense wat ongeduldig is met die hofproses nie. En dis ook moeilik om iemand te verdedig as jy self nie seker is van sy onskuld nie. Jy doen so baie moeite, Neil. Miskien was dit nodig dat ons deur al hierdie gemors moes gaan. Dat ons by mekaar kon uitkom. Ek het uitgevind van die lokasie. Dit is Dekker. Hy is vanmiddag afgedank. Ja, dis Dressler se styl. Dekker moes geweet dat Dressler gaan nie met hom speel nie. Ek sal nou liewer moet gaan. Ek wil nie hê Dina moet langer wag nie. Okay. Dankie. Sapa loop het om, jy is op die toneel, ons hoor niks van jou nie. Jy moet wakker word, hoor. Gerber, weet jy iets hiervan af? O, ons kon die story al eergister gedra het as meneer Van Lots toegelaat het om sy werk te doen. Het jy hierdie story aan City News gelek? Nou waar kom hulle dan daaraan? Meneer, weet hoe dit is, journaliste praat onder mekaar. Hierdie story is precies diezelfde as Lots. Tot op die fotostate van die checks. Die waarheid is die waarheid. Ja. En dis alles gebaseer op die bedenklike inligting van 'n klein motordief. Van ons opvolgde. Gerber, jy het goed geweet as City News hierdie storie breek as ons dit ontmoet raak. Maar as jy dink ons gaan 'n sensasie daarvan maak soos hulle, dan kan jy maar gerus nog 'n slag loop dan. En om die minste te sê, jou informante is verdag. Alle informante is verdag. Kyk hierso. Ek wil elke woord sien wat julle doen. Jy publiseer niks sonder my toestemming nie. Is dit duidelik? Heerlijk, hier is die baas. In die saak van die staat teen Dirk Gysbert Du Plessis word aangevoer dat die beskuldigde skuldig is aan 30 aanklagte van bedrog, gelees met artikel 254 van wet 51 van 1977. Deurdat die beskuldigde in die tydperk tussen Junie 1979 tot Desember 1982 wederrechtelijk, valslik en opzettelijk aan die Hoërskool Hofmansdal in die distrik Pretoria voorgegee het dat fakture ten bedrae van R16.400 wat teen die skoolfonds ingedien is vir betaling eg is. En dat hy deur middel van die vermelde valse voorwense die genoemde skool en onderwysdepartement mislei het en dat die beskuldigde die misdaad bedrog en diefstal gepleeg het. Maak. As ek hom sê, hoe kan hy met my pa se saak voortgaan? Hy het sy eie vuur om nou te gaan doodslaan. Sy sekretaris het van die parlement afgebel. Die staatspresident het hom ontbied. Jy sal hom net moet sê, Marina. Kinnend en draaiend, hoe noodloop, jou donker gesig in die wind. Hokken verraaiend, hoe noodloop, sy vinger. Ook zo die hand